Goeiedag, dis Steven Davies hier en in die video wil ek net met jou gesels oor hoe ek maak met die swelsel rondom my knie. Twee dingetjies wat mense nie noodwendig leer by ander so oor die algemeen wat dit so maklik bekend is nie, al verborge is. En dit is nou die 7de week van my knievervanging. Ek het die verbandjie maar net daar so, dis nie 'n verbandjie, dit is micropole vir die letsel. Ek het vanoggend opgestaan met 'n swelsel en voordat ek my oefeninge gaan doen, wil ek graag die swelsel 'n bietjie kleiner maak. So die eerste ding is, hoe ek my swelsel hanteer, is dat hulle sê gewoonlik jy moet 'n hele klomp kussings gebruik. Maar wat maak ek met kussings as ek nou gesond is? Ek het nie genoeg kussings in my huis, wat moet ek met kussings maak? Daarna, so wat ek doen, ek vat maar 'n krat, ek het my vrou vat 'n krat, dan sit ons die duwytjie bo-oor en dan kussentjie. Lekker om dit 'n bietjie sagter te maak en daar gaan ons, my been is hoër as my hart, soos dit moet wees. En ja, dit is 'n stelselmatige hoogte, dit is gereelde hoogte, want as kussings het, dan sak die kussings nie rond en nie, maar gaan nie rond wees, dit gaan nie lekker stabiel wees. Die kussentjie is alright en hy stabiel. Die tweede ding is, mense kry baie keer die indruk oor die algemeen jy moet net daar lê met jou voet, maar dis nie so nie. Mense moet eintlik terwyl jou voet, jou knie hoër is as jou hart. En die rede waarom dit moet wees is dit moet afbeweeg, die water moet afbeweeg, vog moet afbeweeg na die hart en dan moet dit uitkom by jou blaas. Dit is die enigste rede waarom jou been moet hoog wees, want die vog kan nie sak na jou voet toe nie, waar gaan dit uitkom? So dit moet afkom. Dan is daar tweede iets, en dit is namelijk dat mense kry baie keer indruk jy moet maar so stil lê en staties lê, en dit is nie heeltemal waar nie. Die beste is as jy maar jou voetpompe daar so het, terwyl jy daar lê, jou voetpompe het, jou been op en af beweeg, dit help dan ook om die water af te kry. So ek beweeg maar gewoonlik hier op en af, terwyl ek lê omtrent maar vir 20 minute, maar kyk, jy moet beweeg, jy moet jou voet beweeg, want dit help daarom om die vog so af te kry. Jy moet nie net jou daar gaan lê en rus en amper niks doen, moenie dit doen. Nee, beweeg, voet op en af en hoe beter ook, dit is so. En dan 'n derde dingetjie ook wat 'n mens kan doen, is terwyl jy dan so op en af beweeg met jou voet, is dat jy kan jou been so marcheer plathand. Jy kan al twee hande vat, maar ek hanteer ons op die kamera, dan beweeg jy dit so af. En dit is dan hoe ek maak met die vog, en gewoonlik help dit daarom vir my. Ek het nie te veel van 'n ernstige probleem nie. Ek moet sê aan die begin was dit baie problematies vir my gewees, want ek het net gaan lê daar so en my been was nie hoog genoeg en alles nie so. Ek hoop en vertrou dat jy ook daaruit kan help. Thank you very much for watching this video. We love constructive comments and criticism. Please like and share this video and please subscribe.